Waar die huisies kleiner is, en die skeiding tussen blank en gekleerd nie al daar mooi te beduie is nie, kom 'n dogtertjie van 9 jaar met haar boeksak agter die rug. Sy gaan om 'n hoek en hardloop toe dat die skoentjies op die plaveisel klap te klap. Dan gaan sy voor die vertoonvenster van die plooien van graan staan en druk die neusie vast teen die ruit. Ilse Tove glimlag. Die koperkan is nog in die venster. Sy wens. O, sy wens toch so baie sy het genoeg geld om die koperkan te koop, want sy wil dit vir ou mem Katrein gee. Ilse gaan binne. Een vet beentjie word oor die drempel gesit en sy skit die boeksak reg op sy plek en snuif toe. Die klerk ken haar al te goed. Een klein laspos, dink hy. My koperkan is nog nie verkoop nie, jy? Vra sy. Die klerk antwoord haar nie. Jy? Hoekom praat jy nie met my nie? Jy moet nie my koperkan verkoop nie. Ek wil dit vir mem Katrein koop, jy? Ek is nie jou jy nie. Ek sal ons brak achter jou sit as jy die koperkan verkoop. Wat kost dit? Wil Ilse vir die hoef veelste dag weet. Jy weet goed, 1.12, sê die klerk. Hy is gestamp en veil, meen Ilse en steek haar vinger na mond. Loop, skort, verjag die klaakaar. Daarvandaan stap Ilse Tove eentjie met die hoofstraat en by die derde hoek draai sy links. Gou word die huisies al kleine en al veile. Die patroon van die rooi huisies is precies eendes. Een klein stoepie, 2 ronde pilare van cement, slordige tuinkies en velgordyne voor die vensters. Ilse ken nie iets beter nie. Sy draai by die laaste huisie van die blanke buurten, as een mens van 'n blanke buurt kan praat, want verder aan is dit kledinghuisies en nie te ver nie of die huisies word sink gehuggies. Ilse kyk na die man wat nou reeds meer as 'n maand by hulle woon en wat haar ma sê is haar pa. Die hoeste hare en stoppelbaard maak haar bang. Sy smet die boeksak neer om weer te loop. Kom hier, gebied die man, Ilse hardloop. Laat staan die kind, hoor sy haar ma uit die kombuis roep. Daar is baie dinge wat Ilse nie kan verstaan nie. Die een is waar die hemel en die hel is, en die ander een waarom sy meer as een pa het, en hoekom hier die pa partij keer so met haar ma beklei. Die enkie van hul huis is die huis van ou mem Katrein, die enigste liefde wat sy ken. Ou Katrein se kinders en kleinkinders werk in Woodstock in 'n fabriek. Dit weet Ilse al. Dit krap haar koppie ook deur mekaar waarom mense in haar huis beklei en die mense in ou mem Katrein se huis beklei nie. Een van ou Katrein se kleinseens. Een van ou Katrein se kleinseens is 'n loodgieter en wat dit is, weet Ilse tog nie. Haar broertjie, Twain, is 'n jockey en sy weet wat dit is. Twain en sy maats rook goed, nare goed, en dan is daar weer ruzie in al huis. Daar is so baie dinge wat haar koppie deur mekaar laat voel. By mem is daar daarom nie probleme nie. Sy stap in die huisie in. Eerst kyk sy in die voorkamer na die groot blauwe blompot wat op die tafel staan en wat vir haar toch so mooi is. Dan is daar ook die snaakse portret in ronde rame en een is van mem toe sy bruid was. Dit is 'n wonderlike portret vir Ilse. Sy wonder of haar ma ook bruid was en hoekom daar nie 'n ronde portret in hul huis is nie. Sy sien die rooi appels, die mond water sommer so. Nou loer sy by 'n kamer in waar 3 beekies staan, elk een met 'n blou oortreksel. En hul huis is nie so iets nie en dit kos seker baie geld, reken Ilse. In die tweede kamer kry sy mem Katrein. Mraag mem, sê sy. Mem, ek het gemaak soos jy gesê het en gebid, maar he, en dom, kom nie kei nie.
Ek het hom lief. Waarom kom Tom nie keien nie? Mem streel die koppie. Ek sal jou koppie kam. Kom sit hier, sê Mem. Hoekom is jou lippe so blauw jy? Vra Ilse. Mem kyk na die muurteks wat so vas en seker van die goeie herde praat. Dis die ou hart, Ilse. Hoekom maak jy sis dit nie gesond nie? Is hy ryk? Vra Ilse. Baie ryk, Ilse. Nou, hoekom het ons niks nie, hè, Mem? Ons dink maar ons het niks nie. Jy het 2 voetjies en 2 handjies en oë om te sien, Ilse, antwoord die ou kleelingvrou. Tom is baie ryk. Hy is nie soos Twyn nie. Twyn slaan my. Hoekom bewe jou hande sou jy? Wil Ilse weet. Mem vat aan die kinders se skouers en kyk in haar oë. Wat sien jy? Vra Ilse. Jy gaan eendag baie, baie mooi wees. Sal ek dan geld hê soos Tom? Vra Ilse. Dis nie wat 'n mens ryk maak nie, Ilse. Nou wat dan? Jou hartjie, Ilse. Ek sal koop en koop en koop as my hartjie my ryk maak. Ek wil vir jou iets koop, maar Tom kom nie, vertel Ilse. Wat, Ilse? Vra Katrein. Ek sal nie vir jou sê nie. Dis 'n groot ding. Dis so groot. Dis in 'n venster en nes Tom kom, koop ek dit vir jou. Hoekom mail jy?